Nächstes Unterwerb ist Integration von inversen trigonometrischen Funktionen. So, komm uns gucken nach die Differentiatietabelle, die wir kriegen von trigonometrischen Funktionen. So, uns hat doch gekeken nach Integration von hierdie Tabelle, von hierdie Lijn af, of hierdie Kolom af, gaan nach die Kolom toe. Kan sien, daar is Integration. Uns gesehen hat cos Integration ist sin, minus sin ist cos, sec Quadrat ist tan. Sec x tan x is sec x en minus cos x kwadraat is cot x en cos x minus cos x cot x is cos x. Nou gaan ons vanaand kyk na boog sin boog cos en boog tan. So dit is hoe die integrasie som lyk. So waarvoor om te kyk is vir algebraïese breuk waar daar 'n x kwadraat as die noemer is van hierdie uitdrukking. En dan is daar 'n kombinasie van wortel of nie wortel. Sonder wortel is boog, met 'n wortel is boog cos en boog sin. So kom ons kyk gou na 'n paar voorbeelde. So sien hier, so ons het die integraal van x, ag 2 oor wortel 16 minus x kwadraat. So jy kan sien ons het 'n x kwadraat, ons sal gebraaise breek. Ons het 'n 16 wel hier, so dis baie belangrik om te kyk. Ons hoek altyd na hierdie ouetjie kyk. Al die integrasies van inverse funksies is daar 'n 1 voor die x kwadraat. So ons wil hierdie as 'n 1 skryf. So wat ons gaan doen is 'n gewone wiskundige beginsels toepas. So vir die wortel hier en ons gaan nou 16 gemeenskaplik uithaal uit hierdie twee terme uit. So as jy 16 daai uithaal is 1 en dan kry ons x kwadraat oor 16. Want as dit nou terug vermenigvuldig kry ons 16 minus x kwadraat. Goed. Nou weet ons ook dat as jy 'n wortel het met twee getalle, sê maar 4 en 5, kan jy dit skryf as wortel 4 maal wortel 5. So hierdie gaan ons nou opbreek in twee wortels, dan kry ons integraal van 2 oor wortel 16 maal 1 oor wortel 1 minus x kwadraat oor 16. Goed. So ons kyk, as daar 'n konstante soos hierdie is, sal jy sien ons vat hom altyd en sit dit saam met die nuwe getal wat ons gemeenskaplik uithaal. En onthou, konstante het nie 'n invloed op ons integraal nie, so ons kan dit sommer eintlik buite skryf. Ander ding wat ons moet sien, natuurlik die x kom, is dat ons hierso iets volgens die definisie kan jy sien dat daar is 'n x kwadraat. So ons het iets in hakies. As dit nie net 'n x is nie, so het ons iets in hakies wat 'n kwadraat is. So ons wil hierdie skryf as een term wat gekwadreer word. So wat ons kan doen is ons kan dit skryf as 1 minus x oor 4 kwadraat. Nie waar nie? Want x kwadraat is natuurlijk x kwadraat en 4 kwadraat geef ons 16, dis wat ons soek. En nou is dit in die regte vorm en ons kan dit omskakel. So, 'n wortel 1 minus x kwadraat geef ons natuurlijk boog cos. Wortel 16 geef ons natuurlijk 4. Dan kry ons boog sin. Dat is seker, dit is boog sin, want boog cos een negatieve getal gehad het. Boog sin van wat ook al hier so staan, x oor 4. Goed, nou het ons hier die ander beginsel toepas natuurlijk, onthou dat hierdie is 'n funksie, wat nou hier binne staan, so ons moet altyd deel deur die afgeleide van hierdie funksie, wat dan 1 op 4 sal wees, plus k. So die belangrike ding om hier te sien is, ons hoek altyd hierdie eerste term hier voor, as 'n 1, dus kom ons hierdie gemeenskaplik uithaal, so dat ons hier 'n 1 kan kry, wat ons soek, en dan moet ons hierdie skryf as 'n hakie met 'n kwadraat. Goed, so kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. So weer eens het ons algebraïese breuk, ons het 'n x kwadraat onder die lyn. En sien nou wel, hierdie is 'n 3 term, so ons het nie in die vorm van 1 minus x kwadraat nie, of 1 plus x kwadraat. So ons wil hierdie herlei, en ons weet in wiskunde, het ons 'n metode wat ons noem, vierkantsvoltooiing, wat ons kan gebruik. Soos hierdie in die regte volgorde skryf, so vierkantsvoltooiing sê,
Ons wil hierdie voltooi. So kom ons kyk net na hierdie term en ons haal 9 gemeenskaplik uit. Dan kry ons plus 6 oor 9x. Die plus 2 hoef ons nie 9 gemeenskaplik uit te haal nie, want ons gaan dit deel van ons konstante wees op die einde. Dan gaan ons sê 9x kwadraat plus hierdie kan ek vereenvoudig, so dit word 2 op 3x. En natuurlik moet ons dan plus of minus hierdie ookie gedeel deur 2, so dit is 2 oor 6 kwadraat, 2 oor 6 kwadraat plus 2. En natuurlik is hierdie 'n plus tussenin, so ons gaan hier so gebruik die plus, so dit is x plus 2 oor 3 gee vir jou 'n derde kwadraat, want daai term natuurlik gemaal met 2 moet vir jou hierdie middelste term gee. En dan kry ons minus daai is 'n derde, maar omdat ons hom uit die hakkie uithaal moet ons hom vermenigvuldig met 9 natuurlik. So dit word 9 op 3 plus 2. So dan kry ons hierso minus 3 plus 1 gee vir minus 1. Goed, net 'n klein foutjie daar, hierdie was 'n kwadraat natuurlik gewees, so dit word 'n derde kwadraat wat 'n negende is. So dit is 9 gedeel deur 9 en dit gee vir jou dan plus 1. So ons kan natuurlik hierdie skryf nou as dit, of as jy daai in vermenigvuldig kry ons eintlik 3x plus 1 kwadraat plus 1. Albei van hierdie is geldig. So kom ons gebruik daai ene. Ons kan hierdie skryf as integraal van 1 oor 3x plus 1 kwadraat plus 1. En nou kan ons die gewone boog tan integrasie. So dis boog tan van 3x plus 1. En hierdie is natuurlik 'n funksie, so ons moet deel deur 3. Dit gee 3 plus k. As ons die eerste een gebruik het, sou dit gewees het 1 oor 9x plus 'n derde kwadraat plus 1. So as jy hom gebruik het, sou dit dan wees, okay, so daai 9 gaan dan daar wees, en dan gaan dit boog dan van x plus 1 op 3 wees. En dan deel deur die integraal van x kwadraat x plus 'n derde wat dan net 1 is. So daai is 'n ander oplossing vir dieselfde vergelyking. So ons moet altyd kyk vir 'n vierkantsvoltooiing wanneer ons x kwadraat sien met integrasie. Goed, julle kan nou voortgaan en die oefening doen van oefening 8.4. Dink as gesê die laaste kolom kan jy doen vir oefening, maar doen kyk bietjie wat hulle interessant en doen almal. En ons sal volgende week daarna kyk.